Hallo julle. Ons gaan die wat gaan ons Ons gaan die Olimpiese spele oefen. Ja, en ek wil die hoogspring doen, want ek is mos baie lank en Ek wil tafeltennis doen. Is daai 'n Olimpiese sport? Dis ietsie, ek weet. Ja. Tafeltennis. Dis lekker, so dis al wat van maak. Ek hou van daai, ek hou van daai. Okay, so ons gaan 'n kleintjie oefen. Ek weet nie hoe jy tafeltennis kan oefen. Hier is nie tafel nie. Maar ek sal net spring. Ek sal nie dat. Ja, speel tafeltennis, airtennis op iets. Ek gaan nou spring. Okay, kom ons doen dit nie naby aan ons toerusting nie. Wat doen julle? Ons oefen Olimpiese spele. Ek doen hoogspring en Ek doen tafeltennis. Ja, julle weet vir baie oefening om net dit te maak tot die Olimpiese spele. Dis is elke dag 5 of 8 ure se oefening en regtig goed is daai. Ek dink ons gaan dit. Ja. Ons is pros. Okay, goed. Nou ek hou dat julle van dat julle praat oor die Olimpiese spele. Ek het bietjie gaan kyk by die Olimpiese Dit was spele. in die brand steek. Nee, dis 'n fakkel ter gedryf Olimpiese spele, maar als ons nou daar uitkom. So, paar interessante goeders oor die Olimpiese spele. Die eerste Olimpiese spele wat ons het ken, was die eerste een is in 1896. Dis nou 'n bietjie geskiedenis. Dis ook interessant. Dis soos voor die 1900s gehou. En eers die volgende ene, die 1900, toe mag vrouens deelgeneem. So die heel eerste was net mans. En eers in die tweede ene toe kon die vrouens deelgeneem. Kan jy glo wat is dit nou in elk geval? So dan nog 'n ding is Tarzan. Tarzan was in die Olimpiese spele. Okay, so ons is net daar's 'n rede hoekom ons sê Tarzan. So wat gebeur het? Die ou, die Johnny Weissmuller. Die ou, hy is eintlik 'n baie goeie swemmer. Hy het goed geswem. Hy het 5 goue medaljes gewen vir swem. 5. 5 goues, né? So, maar en toe later toe word hy akteur en hy het in 12 Tarzan flieks gespeel. Ek het nie eers so baie vingers nie. Ja, niemand het 12 vingers nie, so okay. So, okay, dis hoekom nou sê daar was 'n Tarzan in die Olimpiese spele, maar hy het akteur geword dus by die Tarzan flieks. Hy van na Olimpiese spele na akteur. Sien daai ou kant. Dis goed, nee, dis goed. Okay. Maar dalk het hy in die Olimpiese spele geact asof hy wen. Nee. Ek wen hy nie daar nie. Okay, so die Olimpiese vlag het mos sulke sirkels, né? Okay. So daar's ses kleure in die vlag. Daar's blou, In blou. groen, In groen. swart. In Ek kan wit. dit swart maak nie, want dan kan ons dit sien. Jy moet net- Dan die skerm is swart. Goed. Dan is daar geel, rooi en wit. Nou, daar's 'n rede hoekom hulle hierdie kleure gekies het. Al hierdie kleure kon in een van die of, al hierdie kleure, wel, hoe kom ek sê? Okay. Van al die landslae wat daar is, kom ons so sê, van al die landslae wat daar is oor die hele wêreld, het ten minste een van hierdie kleure in. Daar, nou is ek dit reg. Land met 'n pink Nou is vlag. ek dit reg. 'n Pink vlagland. Ja, Kobus, hy weet wat hy doen. Ons Nee. En dit gaan genoem wees die Kobus Korneyland. Wag nee, die funky land. Kom ons gaan aan net eers terug. Kom ons skiet daai. Goed. Nou kom ons by my deel, by die fakkelgedeelte. Nou die fakkel is baie belangrik. Die fakkel is baie belangrik. So, hulle steek die fakkel aan in Griekeland. Want kyk, in die ou tyd, ou lank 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 gelede, dis waar die Olimpiese spele begin het, né? Toe het hulle ons daar begin. So hulle steek hom daar aan met sonlig. Hulle gebruik sonlig in 'n steel, dan steek hulle die fakkel aan. Dan los die atlete mekaar af. So dan hardloop die atlete met die fakkel tot by die land waar die Olimpiese spele is. So daai fakkel was al op 'n boot, in 'n vliegtuig en onder die see in 'n tonnel. Onder die see. In 'n tonnel. O, so dis nie hulle het nie dit soos Nee, hy dood nee. Okay. So, en dan die fakkel brand dan die hele tyd tot die Olimpiese spele klaar is. Hy brand die hele tyd. Verstaan jy? Okay, so ek wil eintlik gesels in hierdie fakkel. Dit is eintlik baie cool. So, die ding wat so brand. Dis baie baie cool. Okay, so ek wil eintlik daar gesels. Nou, voor ons begin, kom ons begin met begin. Ha, ha, ha. Kom begin. So waar begin? Oh. Ons is besig met die wat? Met die Amazing Race! Wag nee, wag, wag. Dit is die Amazing Fakkel by die Olimpiese spele. Op die Amazing Race met die fakkel. Ons is besig met Amazing Race. En waar begin ons? By Jesus. By Jesus. Alright, Voordat gesê. so en daar begin ons by Johannes 3 vers 16. Wat sê? God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, Maar die ewige lewe sal hê. En ons moet onthou, Jesus het gekom nie om ons te oordeel nie, maar om ons te red. Ja, hy het gekom om ons te red, nie om ons te oordeel nie. So dis baie belangrik. So, ons begin by Jesus. Jesus. En wie is ons afrigter? Jesus. Want hy het klaar gehardloop. Hy weet presies hoe werk dit en wat ons moet doen en wat ons nodig het en hoe ons dit moet doen. Dis hoekom hy ons afrigter is. Stem jy saam? Yes. Ja. Okay, so dan die ander ding is nou, die ander ding is baie keer dan so hindernisse en ons Kom spring oor my. Hindernis. Okay, nou spring maar maar. Okay, as die hindernisse nou klaar is, dan kan ons nou aangaan met die storie. Okay. En dan ons het 'n opponent, die duiwel. Maar ons moet onthou. Nee. Okay, maar ons moet onthou, Jesus het klaar die duiwel gewen. Yes. Ja. Toe hy opgestaan, 3 dae, nou het hy kruis gesterf het, toe wen hy die dood. Okay, so ons moet net weet ons moet sterk staan. So ek het hierdie cool vers in Josua 1 vers 9. Dit sê die Here gee vir ons die opdrag. Hy sê: "Wees sterk, wees vasberade, moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want die Here jou God is oral waar jy gaan." So dis awesome. So ons mag bang wees. Daar staan dat hy ook vir my. Hy is oral. Dis wonderlik, né? Die Here is Hy oral, is so oral, cool. oral. Dis baie cool. So ons hoef nie bang te wees vir ons opponent nie. Ons kan net aangaan met ons amazing race. Ek gaan net jou wen kom nou. Ja, julle hardloop saam, dit is 'n span. Okay. So, Boks ons op. ah, dit kry ek nou hierdie ding. Dit kry ek nou hierdie ding. Omdat ons gesê Jesus is 'n afrigter, né? Yes. Okay. Ja. Ons moet sy voorbeeld volg en ons praat oor ligte. Nee, ons praat oor fakkels wat skyn, dat hulle lig laat skyn. Dis al kom. Fakkels wat hulle lig laat skyn. So ons moet ons lig laat skyn. Let your light shine. Whoa, let your light shine. Whoa, let your light shine and let Jesus shine through you. Okay, dankie. So kom ons kom by die vers wat ons julle nou klaar gesing het. Nee. Okay. So Johannes 8 vers 12 sê: Jesus het gesê: "Ek is die lig van die wêreld." So Jesus sê: "Ek is die lig van die wêreld. Wie my volg, sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee." So, sonder Jesus is ons in die Donker. Donker. duisternis, donker, ja. Yes. Net Jesus is ons in die Lig. Lig. So, sonder Jesus, Donker. Donker. net Jesus. Lig. Soos op my hart vir Jesus gee, is ek in die. Soos op my hart vir Jesus gee, is ek in die. Lig. Donker. En dan sê ek dit, wag. Ja, As dit ontvang. Sonder Jesus, Donker. Donker. as ek my hart vir Jesus gee. Lig. Lig. Ah, okay. So as my lig laat skyn, so het jy al jou hart vir Jesus gegee? Yes. Het jy al jou hart vir Jesus gegee? Ja. Dat Mooi. ook. Net twee mense kyk. Okay, ja, baie dankie. Okay, so onthou, dis belangrik. Sonder Jesus donker, met Jesus Lig. Okay, dis baie belangrik. This little light of mine, I'm gonna let it Dis shine. is sing songs. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. Waar het jy daai ding gekry? Ek het my maniere. Lekker man. Okay, kom ons maak. Okay, goed. So, ek moet my oë op, Jesus want hy is my Afrigter. en as saam met Jesus is ek in die. Lig. Okay, en ek het dit nie alleen nie, ek het dit saam met Jesus en ander kinders van die Here. Ander kinders van die Here. Ah, ja, okay. Okay, so gaan julle nou nog steeds oefen vir die Olimpiese spele? Ja, kom ons dink dat ons dit doen. Ja, nou moet jy saam met my tafeltennis speel. Dit is met dit saam. Okay. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let your light shine. Let your light shine. Af dat julle gaan sing in die Olimpiese spele. Ja! Nee, nee, bye. Nee.